Ons hulp is in die naam van die Heere, wat die hemel en aarde gemaakt het, wat trouw bly tot in eeuwigheid en nooit laat vaar die werken van sy hande nie. Genade en vrede vir julle van God onze Vader en die Heere Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Broers en sisters, ons lees vandag uit die woord van die Heere en ons lees saam met Matteus 2 by vers 13. Voordat ons saam lees, kom ons bid saam. Heer Jesus, baie dankie dat U 'n mens was in hierdie wêreld waarin ons leef. Dankie Heere dat U ons vrees en ons lewe ken. Dankie Heere dat U dit nie net ken nie, maar dat U dit ook geword het. Dat U self ook gevlug het van al die stryd en van al die sonde in die wêreld. En wil U vir ons troos deur U woord en deur U gees en wil U vir ons moed gee in 'n baie verwarde tyd. Ek bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons lees saam in die woord van die Heere en ons lees uit Matteus 2. Ons lees by vers 13. Nadat hulle vertrek het, het daar 'n engel van die Heere in 'n droom aan Josef verskyn en gesê, "Staan op, neem die kindjie en sy moeder en vlug na Egipte toe en bly daar totdat ek jou sê om terug te kom, want Herodes is aan plan om die kindjie te soek en om dood te maak." Josef het toe opgestaan en in die nag die kindjie en sy moeder geneem en na Egipte toe vertrek. En daar gebly tot die dood van Herodes, soos vervul wat die Heere deur 'n profeet gesê het, "Uit Egipte het ek my seun geroep." Toe Herodes agterkom dat die sterrekijkers hom in die steek gelaat het, het hy woedend geword. Hy stuur toe soldate en laat in Bethlehem en die hele omgewing al die seentjies van 2 jaar en jonger doodmaak, ooreenkomstig die tyd wat hy noukeurig by die sterrekijkers uitgevra het. Toe is die woord vervul wat die Heere deur die profeet Jeremia gesê het. 'N gekerm word op Rama gehoor, 'n gehuil en 'n groot gejammer. Rachel treur oor haar kinders en wil nie getroos word nie, omdat hulle nie meer daar is nie. Na die dood van Herodes verskyn daar 'n engel van die Heere in 'n droom aan Josef in Egipte en sê, "Staan op, neem die kindjie en sy moeder en gaan terug na die land van Israel toe, want die mense wat die kindjie se lewe gesoek het, is dood." Josef het toe opgestaan, die kindjie en sy moeder geneem en na die land van Israel toe teruggegaan. Toe hy echter verneem dat Archelaus in die plek van sy vader Herodes oor Judea regeer, was Josef bang om daarin te gaan. Nadat God hom in 'n droom aanwysing gegee het, is hy na die landstreek Galilea toe. Daar het hy gaan woon in die dorp met die naam Nazareth. So is vervul wat deur die profete gesê is, hy sal Nasareener genoem word. Ons lees tot sover in die woord van die Heere. Nou, broers en susters, volgens die UN Refugee Agency is daar so wat 80 miljoen mense wat as gevolg van geweld verplaas is en dan ook vlugtelinge is. Daarvan het ons in Afrika self het ons so wat 18 miljoen vlugtelinge. Dominee Jan de Bruin werk ook natuurlik in Sudan grootliks onder vlugtelinge. En dan het ons in Suid-Afrika self so wat 90.000, min of meer. Nou broers en susters, daar is nie net vlugtelinge wat vlug vir geweld nie, daar is ook meer mense wat vlug, al kan mense dit nie altyd so duidelik sien nie. As vrouens wat vlug vir hulle mans, wat deur hulle mans aangerand word, as kinders wat vir hulle ouers vlug,
Daar's werknemers wat vir hulle werkgevers moet vlug. En vrouwens wat geteister word ook by die werk. En broers, sisters, dan is daar soms kere wat ons vlug en ons weet nie regtig waarvoor ons vlug nie. Miskien vlug ons vir ons verlede. Miskien vlug ons vir die vrees of die siekte wat voor lê. Baie mense vlug vir hulle eie gedagtes, vir hulle eie sondes. En dit is nou maar so dat meeste van ons eintlik maar vlug ook vir die dood. Nou broers, dit is van die begin af van die mens was dit eintlik maar so. Ons vind in die begin van die woord, vind ons reeds vir Adam en Eva wat daar in die tuin is. En dan sien ons dat hulle is ook aan die vlug, eintlik aan die wegkruip vir God, omdat hulle ongehoorsaam was, omdat hulle sondig is. En dan is hulle bang dat God vir hulle sal vang. En dat God vir hulle tot verantwoording sal roep. Dan vind ons vir Lot en sy vrou, wat natuurlijk ook vlug voor die oordeel van God oor die sonde, as hulle uit Sodom en Gomorra vlug, en waar alles ook deur die oordeel van God in swaal en vuur verwoes word. En dan vind ons natuurlijk ook die volk, wat ook maar probeer vlug van die vijand, maar het nou nie altyd so lekker reg kry nie. Ons lees daar van iets in Jeremia 34, by vers 2. So sê die Here, die God van Israel, gaan sê vir koning Sedekia van Juda, so sê die Here, ek sal hierdie stad in die mag van die koning van Babel oorgee, hy sal dit verbrand. Jy sal nie uit sy mag ontsnap nie, want jy sal beslis gevang en in sy mag oorgegee word. En broers en susters, dan vind ons ook vlugteling in Jakob, as hy dan nou by Esau sy eerste geboorte reg eintlik afneem of steel of bedrieg, om dit in die hande te kry. En dan vind ons ook vir Moses. Moses vlug as hy die Egiptenaar doodgeslaan het. En eintlik vlug hy saam met die hele volk uit Egipte en ook van die wraak van Farao af. Nou is daar 'n interessante parallel tussen Moses en Jesus. Ons het ook so gelees dat Jesus ook uit Egipte gekom het, ook na Egipte toe gevlug het. En dan is Moses natuurlijk ook so uit Egipte. En dat hulle albei ook die kneg van die Here was. En hoe Moses by sy geboorte ook hoe Farao die kleinkies doodgemaak het, die kleinkindertjies, jonger as 2 jaar, en hoe Herodes natuurlijk die kleinkindertjies ook wil doodmaak by die geboorte van Jesus. En op die einde was natuurlijk Moses en Jesus die bevryders van die volk. Broers, dan vind ons vir in die verhaal van Dawid nog iemand wat moet vlug. Hy moet vlug vir Saul wat hom wil doodmaak. En so staan dit in 1 Samuel 19 by vers 18 lees ons. Ondertussen het Dawid gevlug en ontsnap en by Samuel in Rama gekom en hom alles vertel wat Saul hom aangedoen het. Hy en Samuel het in die woonkwartiere van die profete gaan woon. Daarna sal aan Saul berig, weet u, Dawid is in die profete kwartiere in Rama. Daarop stuur Saul boodskappers om Dawid gevange te neem. Toe hulle die groep profete sien wat besig was om as profete op te tree, onderwyl Samuel hulle voorgaan, het die gees van God oor die boodskappers van Saul gekom, en hulle het self ook begin om as profete op te tree. Dit is aan Saul vertel en hy het ander boodskappers gestuur. Ook hulle het self begin om as profete op te tree. Hy het 'n derde groep boodskappers gestuur en hulle het ook begin om as profete op te tree. Daarop het hy self na Rama toe gegaan en toe hy by die groot opgaardam in Seku kom, vra hy waar is Samuel en Dawid? Iemand het geantwoord, daar in die profete kwartiere in Rama. Hy het na die profete kwartiere gegaan in Rama, en die gees van God het ook oor hom gekom, en hy het so in die loop begin om as profeet op te tree.
totdat hy die kwartier in Rama gekom het. Ook hy het sy klere uitgetrek en self as profeet opgetree in die teenwoordigheid van Samuel. Daar die hele dag en nacht het Samuel sonder klere op die grond gelê, sodat die mense gevra het, is Saul ook onder die profete? Nou broers, het is opvallend dat die magtige koning Saul, en dan ook die magtige koning Herodes, al twee eindelijk hulle opvolgers wil jaag en doodmaak. En beide van hulle stuur dan ook boodskappers, om dan nou vir in die geval van David, nou vir David te vind, en in die geval van Jesus, om die babiekie Jesus te vind. En so gebeur het dat die gees van God selfs oor Saul, al bedoel hy dit nie, oor hom kom, en dat hy profeteer, dat hy in diens van God staan. Dieselfde geld eintlik van Herodes. Herodes met sy protes en sy soek om vir Jesus dood te maak, is eintlik een wat dan getuig van die koningskap van Jesus. Eintlik so teen sy bedoeling in. Maar broers en susters, ons lees hoe Saul dan ook vir David eintlik gejaag en eintlik gejag het. En sy frustrasie ook die 85 van die priesterfamilie doodgemaak het, omdat hy nou nie vir David kon kry nie. En so broers en susters, is het ook so dat die seun van David is ook gebore in Bethlehem, wat dan in die stad van David is. En hy moes ook hardloop, hy moes ook vlug. En so amper kon sê, voordat hy kon loop, moes hy al hardloop, moes hy al vlug. En dat hy nou eers na Egypte toe gevlug, saam met sy ouers, en dan nou met sy terugkeer, moes hy in Nazareth gaan skuil, omdat Archelaus, die broer van Herodes, of die seun dan nou van Herodes, nou in sy plek koning was. En broers, susters, eindelijk so mens moet sê, dit het ook glad nie in die evangelies verander nie. As mens nou sien hoe in Lukas Jesus eindelijk voortdurend moes vlug. Lukas 4 sien ons hoe die volk en die jode om eindelijk van die kraans wil afgooi. En Lukas 5 murmureer die skrifgeleerdes, toe Jesus nou saam met tollenaars en sondaars eet. In Lukas 6 lees ons dat hulle hom wil aankla, oor dat hy op die Sabbat iemand gesond gemaak het. In Lukas 11 vind ons nou weer die fariseers wat een strik vir hom wil stel. In Lukas 15 murmureer die skrifgeleerdes teen hom, omdat hy sondaars ontvang en ook saam met hulle eet. Broers, eindelijk is het so dat hoe nader Jesus aan die kruis raak, hoe meer intensief word hierdie jagtog op Jesus. So lees ons dan nou in Lukas 19. Lukas 19 vers 47 lees ons. Hy was elke dag in die tempel besig om die mense te leer. Intussen het die priesterhoofde en die skrifgeleerdes en ook die leiers van die volk 'n plan gesoek om hom dood te maak. Ons lees dieselfde dinge as hy dan nou sy gelykenisse vertel en die skrifgeleerdes is nie tevrede nie. Lukas 20 by vers 19 lees ons: die skrifgeleerdes en die priesterhoofde het besef dat Jesus met hierdie gelykenis op hulle gesin speel het. Daarom wou hulle hom sommer daar en dan gevange neem. Maar hulle was bang vir die volk. Hulle het hulle kans afgewag. Toe stuur hulle geheime agente wat hulle as opreg voorgedoen het, om Jesus op een of ander uitspraak te probeer vasttrek, sodat hulle hom aan die owerheidsgesag van die goewerneur kon uitlewer. Ja, broers, susters, en dan lees ons in Lukas 22, lees ons weer eens die planne van die skrifgeleerdes. Lukas 22 vers 2, die priesterhoofde en die skrifgeleerdes wou Jesus uit die weg ruim, maar omdat hulle bang was vir die volk, het hulle nog gesoek na 'n manier om dit te doen. En broers, susters, dan is het, soos ons sê, eindelijk die heeltyd wat Jesus eindelijk gejaag word en gejag word, en dan op die ouende word hy dan nog gevang in Getsemane. Daarvan lees ons in Lukas 22, by vers 52. Toe sê Jesus vir die priesterhoofde, die offisiere van die tempelwag, en die familiehoofde wat teen hom opgetrek het:
trek julle met swaarde en stokke uit, soos teen 'n rower. Dag vir dag was ek saam met julle in die tempel, en julle het nie hand uitgesteek om my te vang nie. Maar nou dat die tyd vir duistere magte daar is, het julle julle kans. Hulle het Jesus toe gevange geneem, en hom weggelei, en in die huis van die hoëpriester gebring. Ja, broers en susters, op hierdie manier is Jesus eintlik deur sy hele lewe lank gejaag. Hy was eintlik 'n vlugteling. Mens sou kon sê 'n vlugteling voordat hy kon loop, moes hy al hardloop om weg te kom van die sonde en die selfsug. Broers en susters, en dan uiteindelik het Jesus gehardloop, maar hy kon nie verder hardloop nie. Toe het hulle hom gevang, en toe het hy voor Pilatus, is hy veroordeel. Daarvan lees ons in Lukas 23, vers 23, hulle het echter met 'n harde geskreeu aangehou om te eis, dat Jesus gekruisig moes word, en met hulle geskreeu het hulle die oorhand gekry. Pilatus het toe besluit, dat aan hulle eis voldoen moes word. Die man wat oor opstand en moord in die tronk was, het hy vrygelaat, soos hulle geëis het, maar vir Jesus het hy uitgelewer, soos hulle wou. Broers en susters, op die ouende het Jesus gevlug van die ongehoorsames, van die sondiges, maar op die ouende, broers en susters, het hy hom vasgeloop in die kruis, en daar het die hele volk se sonde hom veroordeel. En daar het hy die oordeel van God gedra, die oordeel wat vir Sodom en Gomorra getref het. En die oorsaak van hierdie vlugtelingslewe van Jesus, broers en susters, die oorsaak is ons sonde. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons bely voor U dat het ons sonde is, wat van U en ander mense vlugtelinge maak. Jammer Here vir ons ongehoorsaamheid. Jammer Here dat ons nie verstaan en sien wat ons ook aan ander doen nie. Lei vir ons en leer vir ons deur U Gees om U voetspore te volg. Al beteken het soms dat ons moet hardloop. Here, dankie dat ons uit U woord leer, dat daai vlug en hardloop, wat ons self doen, om weg te kom van ons eie sonde af, daai weghardloop ook vir die dood, Here, en vir die siekte, en vir die pandemie. Dankie, Here, dat ons weet, dat U reeds daar die sonde aan die kruis gedra het. Bewaar ons toch daarvan, om vir ander mense vlugtelinge te maak. Ek bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Broers, susters, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onse Vader, en die troostvolle teenwoordigheid van die Heilige Gees, is by julle elkeen. Amen.